Word mense vandag nog genees? Een van die vrae wat ek weet, baie gevra word. En ek kan getuig daarvan dat daar tyd was in my lewe, paar jaar gelede, toe ek my eie pa wat gesterf het, letterlik al sy organe het gaan staan, oor weke dit net ingegeen, toe hulle al die machine afsit, en ons roep om te kom afskeid neem van hom. Toe ek in die vertrek instap naar het ons gejaag het, soen toe om betyds om te kry voordat hy sterf. En daar stilte in die vertrek is, allemaal wacht dat hy sy laaste asem uitblaas, en ek net gevoel, ek moet voor my gebed doen. En die Heer het om daar opgerig, en hy het baie jare nog geleef. Die rede ook om ek het vir jou sê, ja, ek glo, God genees, en ek het tellige gevalle in hierdie eie stad van ons, waarvan ek kan getuig. Maar die oomblik as ons sê, ja, God genees, beteken dit noodwendig ook, dat daar die vraag gevra word, maar waarom word baie nie genees nie? Daar is selfs mense wat sal sê, maar ek glo, ek het geglo, en toch is ek nie genees nie. En dis waar ons bietjie gaan praat, vandag en ook volgende week. Ek sal graag hê ons moet vandag gesels oor die idee van, hoe word ek genees? Baie belangrik, hoe word ek genees? Volgende week, waarom is dit dat ons soms nie genees word nie? Nou, baie welkom en baie dankie dat jy vandag ingeskakel het, die van julle wat gesubscribe het, wil ons sê baie dankie, dit help ons om ons bediening uit te brei, en dan ook, as jy nog nie dit gedoen het, nie asseblief doen het, jy kan ook jou notifications aanskakel of aansit, sodat jy sal weet wanneer ons dan weer video's beskikbaar, of elke keer as ons video's beskikbaar stel, en ons waardeer jou, dankie die deel is van hierdie bediening en ons help om dit te doen wat die Heer ons voor geroep het. Nou vandag se tema waaroor ek graag met jou wil deel, gaan oor die eenvoudige stelling wat Jesus maak, en ons gaan nou daarna kyk, wat is makkeliker, vergifnis of geneesing? En ek aanvaar dat van julle dalk mag sê, natuurlijk is het makkeliker om te sê, jou sonde is vergewe, of aan die ander kant, moet het definitief moeiliker wees om te sê, jy is genees, neem jou bed op en loop. Jesus leer ons iets anders, en ek wil hier met jou gees opstel, dat ons raak kan sien, dit wat hy graag vandag vir ons wil sê. Nou die wereld, waar ons leef. Sonde het ons gedompel in skuld, skande en pyn. En dis die rede hoekom Jesus gekom het en gesterf het, om die skuld en die skande en die pyn weg te neem. Die Engels praat van guilt, shame en pyn. Jesus het 'n verskriklike prys betaal om ons vry te maak daarvan, en toch ervaar ek dat ons sit dikwels in die kerk, en ek wil nie sê die kerk is die oorsaak daarvan nie, maar jy sal agterkom, al bedoel ons het so goed, al is ons bedoeling is so mooi en goed, het ons dalk die rede geword, hoekom daar mense vandag in ons kerke sit, wat weer, nadat hulle vrygemaak is van hierdie skande en skuld en pyn, weer belas is daarmee. Want jy sien, dit word algemeen aanvaard, dat wanneer ons vir mense bid en hulle word nie gesond nie, dan moet dit wees, omdat jy nie genoeg geglo het nie, of miskien is daar nog sonde in jou lewe, of miskien pas jy nie jou lichaam genoeg op nie. En ons kan baie goeders sê, en baie van dit het ek al mee te doen gehad, en van die goeders, die Engels sê, it crossed my mind. Maar die waarheid is, dat het nie so is nie. Hierdie goeders is belangrik, ons moet die heilige lewe leef, ons moet glo, natuurlik, ons is regverdig as ons lewe deur die geloof. Ons moet kyk na ons lichaam. Maar dis nie die rede, hoekom ons nie genees word nie. Dis nie die rede nie. En vandag wil ek graag hier met jou gees oopstel vir dit wat die Here met jou wil deel, rondom hierdie saak. Nou, hoekom sê ek dit, hoekom maak ek hierdie stelling, dat het nie so is nie? Dis nie die rede hoekom ons nie genees word. Die enigste rede hoekom ek het sê, is omdat die Bybel geen plek vir ons aandui dat het so is nie. Ek het al baie keer gewonder, waar kom ons daan? Hoekom sê ons dit? Want die Bybel sê dit nie. Jy weet, as Jesus mense gezond maak, het hy dit gedoen net omdat hy wil. Hy het gelowiges gezond gemaak, hy het ongelowiges, hy het sondaars, hy het duivelbesetenis, hy het mense gezond gemaak. En dit is die belangrikste waarna ons vandag gaan kyk, en ons moet klaarkry met hierdie ding van, om mense weer 'n las op hulle te lê, as hulle skuldig voel, omdat hulle sekere goed nie doen,
wanneer ons nie genesing ontvang nie. Inteendeel in Matteus 4:23 tot 24 sê Jesus, of sê die Bybel, en Jesus het deur die hele Galilea rondgegaan en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. Vers 24, en die gerug aangaande hom is verspreid deur die hele Sirië. Nee, dis nie die Jode nie. En hulle het na hom toe gebring almal wat ongesteld was, wat gekwel was deur allerhande siektes en pyne, en wat deur die duivels besete was, en maansiek is. Die nieuwe vertaling praat van geestelik versteerdes en lammes, en hy het hulle gezond gemaakt. Jezus het allemaal gezond gemaakt. Hij het nie een voorwaarde gehad van julle kan hulle bring en hulle bring en hulle bring, maar hulle en hulle en hulle, maar hy het allemaal gezond gemaakt. Gelowiges, ongelowiges, hy maak 10 melaatses gezond. Hulle kom nie terug allemaal en sê dankie en hulle dien om en hulle kom tot bekering nie. Hy maak 10 melaatses gezond. 9 kom sê nie eens dankie nie. Wat nog kom dien om? En hy hou nie op om mense gezond te maak. Net 1 kom terug om te sê dankie. En Jesus vra, was daar nie 10 nie? Hoe is dit moeilik dat net 1 terugkom? Maar het maak nie dat hy ophou genees nie. Hy het allemaal gezond gemaakt. En hierdie boodskap waar ons vandag praat van genezing, is nie een nieuwe testamentiese boodskap nie. Jezus het dwars deur die Bybel mense gezond gemaakt, elke keer waar hy geleentheid gekry het. En daarom sê Psalm 103, vir ons hierdie gedeelte vers 2 en 3, of bevestig hierdie gedeelte waar ons vandag praat, hy sê, ek wil die Heere loof en nie een van sy weldade vergewe nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe en al my siektes genees, Psalm 103 al. Dis wie Jezus is, dis wat hy doen. In die tweede plek wil ek hê, want dis waar oor ons hele boodskap vandag gaan, ek wil hê met jou gees opstel, verstaan, gryp daarna, maak seker, jy verstaan wat ek vandag veel wil sê oor hierdie tweede gedagte, en dit is, oral in die Ou en die Nuwe Testament, wanneer Jezus praat oor vergifnis, maak hy vergifnis en genesing een ding. Dit is even belangrijk. Dit word op diezelfde manier gedoen. Dit word vir diezelfde rede gedoen. Net soos wat hy ons red en vergewe en vrymaak, net so wil hy en vergewe hy ons, ach verskoon toch, genees hy ons. Net soos wat hy ons vergewe, net so genees hy ons. Want altwee is vir hom belangrijk. Altwee is belangrijk. En daarom kry ons die gedachte, dis onlosmakelijk aan mekaar verbind. En Jesaja 53 vers 5 sê, oor ons oortredinge is hy deurboor, oor ons sonde is hy verbrysel, die straf wat vir ons moes vrede bring, was op hom, deur sy wonde is daar vir ons genesing. So wat sê? Genesing en vergifnis gaan altyd hand aan hand. Selfs in Jesaja 33 vers 24, dan sê hy, niemand in die stad sal meer sê, ek is siek nie. Die sonde van my volk wat in Sion woon, is vergewe. Siekte, of dan genesing van siekte, en vergifnis, elke keer, dwars deur die Bybel. Die beste voorbeeld daarvan is verseker, dit wat ons kry met ons sakrament van die nagmaal. Die nagmaal gaan oor wat? Deur sy bloed is ons vergewe, is ons gered, is ons vrygemaak, en deur sy wonde is ons genees. Genesing en vergifnis sien ons dwars deur die Bybel as 'n goddelike eenheid. Hoe ontvang ons vergifnis? Net soos wat ons genesing ontvang. Hoe ontvang ons genesing? Net soos wat ons vergifnis ontvang. Hoe ontvang ons vergifnis? Al wat ons doen is ons glo dat Jesus Christus het vir my gesterf en 'n prys betaal, sodat ek vergewe kan word, elke keer as ek sê, Here, ek is jammer, vergewe my, dan doen hy dit. Hoe word ons genees? Ons glo dat Jesus Christus het 'n prys betaal, sodat as ek kan sê, Here, genees my, ek het u genesing so nodig, dan doen hy dit net soos wat hy my vergewe. Ek wil hê jy moet dit verstaan. En daarom sal jy die stukkie wat ek nou van jou gaan lees, dalk beter verstaan, het sal vir jou meer sin maak. En dis ook maar vir hierdie agtergrond gegee uit Lukas 5 vers 17 tot 26. Hy sê, op een van die dae
Terwijl Jezus bezig was om die mensen te leren, het daar ook fariseers en leermeesters van die wet van Mooses gesit. Ek wil met let op wie was daar. Misschien gaan dit wat lyk of hy so achterste voorwerk, gaan daar die rede wees as jy verstaan. Daar was fariseers en leermeesters van die wet van Mooses wat gegloed, alles wat God voor ons doen, zal hij doen wanneer ons die 10 gebooie onderhou het, die goed is gedoen het wat reg is. En dan sê die volgende, hulle daar gesit, want wat van ooraf vanaf die dorpe uit Galilea en Judea en selfs uit Jerusalem gekom het, hier die fariseers en leermeesters van die wet. En die Here het vir Jesus, God het vir Jesus die kracht gegee om mense gezond te maak. Die ou vertaling sê, en daar was kracht van die Here om te genees, vers 18. Onverwachts kom daar een verlamde man op het draagbaar aan, en hulle probeer om hom die huis in te brengen en voor Jezus neer te sit. Vers 19. Toe hulle vanweer die gedrang nie kan sien om hom in te brengen, nie klim hulle op die dak en laat hom met die draagbare al dier opening tussen die dak die als afsak tot, of tussen die mensen vlak voor Jezus sit hulle hom toe neer. Vers 20. Toe hy, dit is Jezus, hulle geloof sien. En ek het al baie keer gewonder oor, Jezus sien hulle geloof, wat is dit wat hy gesien het? Of kom ons vraag eerder, wat was dit wat gemaakt het, dat hier die mense, hier die vier draars, wat hier die verlamde man gebring het, wat was dit wat gemaakt het, dat hulle geglo het? Was dit nie dalk juist die rede dat hulle gesien het, oorals waar hom gevolg het, maak hy mense gezond, duivel besetenis, jode, nie jode, Grieke, enige, hy maak allemaal gezond. So wat is so moeilijk om te verstaan, dat hulle het hier die vriend van hulle gebring en gesê, jy moet by hom uitkom, hy sal jou gezond maak. Toe hy hulle geloof sien, sê hy, dit is Jesus, mens, jou sonde is jou vergewe. En ek denk miskien as jy die gedeelte saam met my lees, mag jy ook vra, maar hy het gekom dat Jesus hom moet genees. Nou sê Jesus, jou sonde is vergewe. Kom ons lees verder. Die skrifgeleerdes en die fariseers het hulle begin afvra, wie is hy dat hy God, so God lasterlik praat? Wie anders kan sonde vergewe as net God alleen? Vers 22, maar Jezus het hulle redenering gemerk en vir hulle gesê, wat redeneer julle by julle self? En hier kom die vraag wat ons thema ook is, wat is makkeliker om te sê, jou sondes is vergewe, of om te sê, staan op, en loop. Voor die fariseers was het verseker om te sê, jou sonde is vergewe, dit is makkelijk vir God om dit te doen, maar jy het nie die reg om dit te doen nie. Maar nummer 2, om vir iemand te sê, staan op en loop, dit is baie moeiliker. Want jy sien, hulle het gekoppel aan wat hulle moes doen, wat die mens moes doen, die wet en die gebooie wat hulle moet onderhou, en as jy dit doen, en jy doen het reg, dan sal God jou genees. En dis ook om Jesus hulle antwoord, op so'n manier. Hy sê eindelijk vir hulle, vir die wat wil, die wat glo, die ander mense. Wat is makkeliker? Hoekom maak julle onderskeid? Hoekom maak julle asof dit moeiliker is vir my, want ek is die seun van God? En vir God self is dit moeiliker om te sê, staan op een loop, as wat het is om net te sê, jy is vergewe. Dit is nie die waarheid nie. Dit is een saak. Dit was een prys. Het is een God, wat het op diezelfde manier doen, en daarom let op die volgende. En dan zei: maar ek gaan nou vir julle bewys lever, dat die seun van die mens vol mag het, om op aarde sonde te vergewe. En toe sê hy vir die verlamde man, ek sê vir jou, staan op, vat jou draagbaar, en gaan huis toe. Ek gaan vir julle bewys, ek, die seun van God, het vol mag, om sonde te vergewe. En hy draai na die man toe en hy sê, neem jou bed op, en gaan huis toe. Die bewys dat hy die mag het, om sonde te vergewe. Maak hem gezond. En al wat Jesus hier sê, ek hoop jy kan het raak sien, is, vir my om vir jou te sê, jou sonde is vergewe, en vir my om te sê, jy is genees, is precies diezelfde ding.
Hoekom maak julle dit anderste? Julle maak dit anderste omdat julle soos die fariseers en die leermeesters van die wet dink. As jy nie dit en dit en dit en dit doen nie, kan jy nie gesond word nie. Maar ek hoef niks te doen nie, ek moet net glo dat Jesus vir my gesterf het en dan kan ek vergewe word. Hoekom doen ons dit? Hoekom doen Jesus het so achterste voor? In die eerste plek wou die man gesond gemaakt het. In die tweede plek wou die mense wat daar was geleer het. In die derde plek wou die fariseers en die leermeesters van die wet verkeerd bewys wat gesê het, as jy die 10 gebooie onderhou en doen wat God sê, dan sal hy jou vergewe. Dan sal hy jou genees. Dan sal hy jou help. En Jesus kom spreek al drie hierdie goed aan. Ek wil genees. Ek wil leer, hoe wil ek genees? Net soos wat ek vergewe. En dan, die fariseers bewys, wat julle sê die mense leer, is nie reg nie. En ek glo die lering is vandag nog in die kerk, en dis hoekom ons vir mense belaai, wat alreeds deur hel en smart en pyn en siekte vir jare gaan, wat nie gezond word nie, dis omdat daar iets is wat verkeerd is. Jy glo nie genoeg nie, jy pas nie jou lichaam genoeg op nie, al hierdie ander goeders. Is nie die waarheid nie. Kom ons vat saam die kern van dit wat ek vandag met jou wil deel. Efesiërs 2 vers 5 sê vir ons iets. En ek hoop jy tot nou toe gesien, met alles wat ons hanteer het, met alles wat ons tot nou toe hanteer het, hanteer Jesus vergifnis, redding, verlossing en genesing as 'n eenheid. Dis hoekom die nagmaal sê, deur sy bloed, verlos, bevry, vergewe, deur sy liggaam genees. Jesus hanteer dit as 'n eenheid. Ons het dit kom skei, ons het dit kom moeilik maak. Ons is nou terug by vergifnis, redding. Hy sê, Efesiërs 2:5, uit genade is julle gered. Redding beteken ons is vergewe, ons naam is geskryf in die boek van die lewe, die Heilige Gees woon nou in ons. Ons is kind van God, dis redding. Redding begin altyd by vergifnis. Vers 8 en 9 van dieselfde gedeelte sê, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Verskoon tog. Uit genade gered deur geloof. Uit genade deur geloof. Ek wil het weer sê, uit genade deur geloof. Ons kan nie dit omdraai sê, deur geloof of uit geloof deur genade. Dis nie uit geloof deur genade. Want geloof sê u woord, Jakobus sê dit in baie ander plekke. Geloof sonder werke is dood. Geloof behels altyd werke. Altyd. Ons moet iets doen. Jy moet iets doen. Dis hoe ek weet jy glo, is jy moet iets doen. Hierdie mense het die dak oopgebreek, die man laat afsak en Jesus het gesien, hulle glo. Maar Efesiërs sê, uit genade deur geloof. Is nie uit geloof deur genade nie. Hoekom sê ons dit? Want ons vergifnis en ons genesing is genade. Genade is gelyk aan onverdiende guns. Jy kan op hierdie aarde niks doen om dit te kry nie. Ons kry dit omdat dit 'n geskenk en 'n gawe van God is. Luister mooi. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Hoe ontvang ons dan dus vergifnis? Of anders gestel, hoe word ons gered en vergewe? Deur genade. Uit geloof. Die Engels sê, by grace you have been saved. Through faith. By grace through faith. Nie uit geloof deur genade nie, want geloof is werke. Maar ons sê dikwels, jy het nie genoeg geglo nie. Jy het nie jou liggaam genoeg opgepas nie. Miskien het jy nie heilig genoeg geleef nie. Miskien is daar nog goeders in jou lewe wat niemand van weet nie. Al hierdie goeders is ons werke. En as dit deur ons werke is, kan dit nie meer deur genade wees nie. Dit kan nie uit genade wees as dit uit werke is nie. Dis of die een of die ander een.
En daarom ervaar so baie mense nog steeds die skuld, die skande en die pyn waarvan Jesus ons juist kom vrymaak het, en ons sit weer daarmee, want ek het nie genoeg geglo nie, my lewe is nie goed genoeg nie, ek het nie goed genoeg gedoen wat ek moes gedoen het nie, my lewe is nie heilig genoeg nie. Ons is terug by die werke, by die sonde wat skuld en shame, skande en pyn op ons lewens kom lê. Juist daarvoor waarvoor hy verbrysel en vermink en verag is. As ons dan sê, dis hoe ons vergewe word, uit genade deur geloof, hoe word ons genees? Ons word genees uit genade deur geloof, soos wat ons vergewe word uit genade deur geloof. Jesus kom dwars deur dit wat ons vandag met mekaar gedeel het, juist om te sê, daar is geen verskil nie. Daar is geen verskil nie. Geen verskil nie. En kom ons lees dan nou weer Efesiërs 2, en hierdie keer nie oor vergifnis nie, en redding nie, maar oor genesing. Efesiërs 2 vers 8 en 9. Julle is inderdaad uit genade genees. Deur geloof, hierdie genesing kom nie uit julle self nie, dis 'n gawe, 'n geskenk van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Kind van God, ek glo, ons is uit genade gered, en ons word uit genade genees. God sal nooit op my en jou siekte laai, om ons iets te leer nie, of for that matter om ons te straf nie. Want sou hy dit doen, dan is hy onbillik en onredelik en onregverdig. Hy het Jesus vermink en verag, verbrysel, sê Jesaja. My sonde en siekte het hy gedra, hy het hom gepunish, hy het hom laat betaal, en nou laat hy my ook betaal. Hy laat twee mense vir dieselfde ding betaal. Jesus sal dit nooit, of God sal dit nooit doen nie, dis nie die waarheid nie, nooit die waarheid nie. Ek sluit af met die storiekie van Reinhard Bonke, wat vertel van die eerste keer, toe hy begin het, en daar was hier groot stadion wat hy geheer het, en net 100 mense het opgedag in een stadion van 10.000 mense, en hy was teleergestel, maar hy het gepreek, en sy hart uitgepreek, en hy het net begin preek, een paar minute, toe begin een persoon opstaan en sê, I've been healed, en een paar minute daarna nog een afbenield, en dit het 5 keer gebeur. En natuurlijk, ten die einde van daardie reeks wat hulle daar gehou het, was die stadion van 10.000 mense vol. Hoekom vertel ek jou die storiekie? Weet jy wat? Die oomblik toe die mense, wat hoor, wat sê God, dit aanvaar, toe word hulle genees nie, maar dit hulle gebid nie, daar was nog nie uitnodiging nie, daar was nie sondebelydenis nie, mense het begin genees raak. Hoekom? It's by grace. Nie omdat hulle iets gedoen het nie. Ons probeer so hard, en dikwels gebeur het in elk geval nie. Daarom sê Matteus 8 vers 16, toe dit aangeword het, het hulle baie wat in die mag van bose geeste was, vir hom gebring, en hy het die geeste met 'n woord gedryf en al die siekes gesond gemaak. So is vervul wat deur die profeet Jesaja gesê is, hy het ons lyding, ons sonde op hom geneem, en ons siektes het hy gedra. Elke keer ons sonde en ons lyding en ons siektes, dit gaan altyd saam. Selfe prys betaal, ons ontvang dit op dieselfde manier. Hy het dieselfde prys betaal, dit was dieselfde werk aan die kruis van Golgotha, om te kan sê, dis volbring, dis vir jou. Sal jy dit nie vandag asseblief aanvaar nie? Of jy emosioneel gebroken is, of jou lichaam gebroken is, of jy sukkel om God te glo, geestelik gebroken is, wil jy nie vandag verstaan en aanvaar, dat uit genade alleen, nie deur werke nie, nie uit die geloof nie, uit die genade deur geloof, ons glo, dis genade, dat God het vir ons gee, sonder dat ons iets daarvoor kan doen, vergifnis en genesing, na gees, siel en lichaam. Ek wil graag vir jou bid. Vader, dankie vir elkeen wat nou
kom, wat al moeg is, moeg gestry, moeg beklei, wat het nie meer voel, hulle kan het nie meer maak nie, ek het al alles gedoen, dit werk nie. Mense wat met hierdie las weer geloop het, hierdie skuld van, ek glo dalk nie genoeg, miskien is my lewe nie regs wat het moet wees nie, en al die, dis nie die waarheid nie, want genade is nie iets wat ons verdien nie. U vergewe ons net omdat ons sê, ja, ek weet, u het gesterf en vir my betaal. U genees ons net omdat ek glo, u het uit genade vir my gesterf en uit genade vir my gegee, genesing vir my lichaam, vir my siel en vir my gees. Maak mense los van die skuld en die leen van Satan en maak vandag in hierdie oomblik na elkeen wat na my luister, Here, gesond in hulle gees, siel en lichaam, elkeen wat vandag sê, ek het niks om aan te bied nie, behalwe om te sê, ja Here, ek glo, dis uit genade. Ek glo, dis uit genade, ek kan niks daarvoor doen nie, ek vat dit, ek eer jy, ek dank jy, in die naam van Jesus maak ek het los oor elkeen wat nou dit so nodig het, dank jy Heilige Gees vir die bediening wat jy nou in elke hart en elke lewe en elke lichaam doen, soos daar die bijeenkomst van Reinhard Bonke wat in een stadion begin bedien het en mense net opgespring gesê, as benieuwd nie oor iets wat iemand gedoen het nie, maar net omdat hulle aanvaar het, dat wat God sê is die waarheid uit genade. Dit is nie wat ons verdien nie. Ek eer u daarvoor, in Jesus naam. Amen.